Goeiemôre gemeenskap van gelowiges, dit is vandag Vrydag die 11de April 2025. Ek vertrou dat elkeen 'n wonderlike week beleef het en die naweek is op hande. Hierdie week gesels ons spesifiek oor die woorde deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En dit soms so ook met die oog op ons jaarlikse Paassangdiens van eerskomende Sondag. Nou, dit is 'n belangrike ding om oor te dink in hierdie tyd oor Jesus se lyding. Jesus se lyding was op verskillende vlakke. Daar was emosionele lyding, daar was dan ook fisiese lyding. En uiteraard uit die fisiese lyding uit verstaan ons dalk 'n paar dinge meer. Soos toe hulle hom gegeesel het, stikkend geslaan het, aan die kruis vasgekap het, opgehang het, en hy sy laaste asem uitgeblaas het. En dis die dinge wat 'n mens by bly. Maar hierdie fisiese lyding wat vir hom wonde veroorsaak het, moet ons iets van verstaan dat dit nie maar net is sodat hy kon sterf daarvan nie. Daar's eintlik ietsie meer daarachter. Nou wanneer ons 'n gedeelte lees soos Hebreërs 9 vers 25 tot 28, dan staan daar, hy het nie ingegaan om homself herhaaldelik te offer nie, soos die hoëpriester elke jaar die Allerhoogste binnegegaan met bloed wat nie sy eie is nie. Dan sou Christus immers herhaaldelik moes gelei het, reeds van die skepping van die wêreld af. Maar nou het hy net een keer in die volëinding van die tye verskyn, om deur sy offer die sonde weg te neem. Nou, dit is dan nou belangrik, vers 28, so is Christus ook net eenmaal geoffer om die sondes van baie weg te neem. In die Ou Testament is bloed 'n baie belangrike ding. En word 'n dier op 'n spesifieke manier geslag, ook omdat hulle geglo dat diere en mense se siel word in jou bloed gedra. Dit wil sê, jou bloed is dan eintlik jou kosbaarste offer wat jy kan gee. En wanneer jy dan van jou kosbaarste gee, dan gee jy eintlik iets van jouself. En daarom vandag nog is dit so dat mense glo, sommige mense glo, dat 'n mens se siel in jou bloed gedra word, en daarom dat hulle nie byvoorbeeld 'n bloedoortapping toelaat nie, want hulle wil nie hulle siel in iemand anders se liggaam hê nie, maar hulle wil ook nie van iemand anders bloedoortapping ontvang nie, hulle wil ook nie siel van iemand anders in hulle hê nie. Daarom is die tekens van bloed ook die teken van lewe. Wanneer Jesus dan stikkend geslaan word, gegeesel word in die eerste plek, dan word hy so flenters geslaan en hy bloei so baie, en 'n mens het net ongeveer 6 liter bloed in jou liggaam, en as jy 4 liter daarvan verloor, sterf jy in elk geval. Maar hy word so stikkend geslaan, hy gee soveel van sy bloed, en in die beeld wat vanuit die Ou Testament uitkom, hy gee soveel van homself, dat hy reeds voor die kruisiging byna daarvan sterf. Dan kom hy op die kruis, en daar hang hy, en hy bloei, en die geleerde mense het gesê, dat hy eintlik aan bloedverlies aan die kruis gesterf het, betekenend dan ook, dat hy eintlik sy alles gegee het. Daarom dat hy omtrent 3 uur die middag aan die kruis kon uitroep, dit is volbring. Dit beteken alles is betaal, en die laaste asem uitblaas. Dat hy nie sterf, soos die ander wat langs hom hang, laat hulle later hulle bene moes breek ensovoorts nie, maar dat hy eintlik aan bloedverlies aan die kruis sterf. Die interessante daarvan beteken dat hy die volmaakte offer word. Want diere is geoffer, bedoelende die vleis is letterlik verbrand, maar ook so die bloed in 'n bak geplaas en gebrand as 'n offer. Christus word dan dus die volmaakte offer, en ek en jy kan niks doen. Ons offer sal nooit goed genoeg wees nie. Want Jesus is die volmaakte offer. Deur sy wonde, deur sy stikkend geslaanheid, deur sy leeg bloei, het hy die volle prys vir ons betaal, en daarom kan ons by 1 Johannes 1 vers 9 aansluit, wat dan so mooi vir ons sê, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig,
Hy vergewe ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Nou, die tweede stukkie beteken, elke keer wanneer jy vergifnis vra, begin hy met jou van vooraf, want hy mag en hy kan, want die hoogste prys is reeds betaal deur sy wonde, deur sy bloed. Here Jesus, dankie vir wat U vir ons gedoen het. Dankie dat U Uself ten volle gegee het, sodat ons deur U wonde ook genesing kan ontvang. Amen.